Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Vanochtend is het my voorreg om chef Lana Dean Brons is van Grounded at Echo bij ons in die kombuis te hê. Lana Dean, ons bak en brou behoorlik vanochtend. Vertel my, wat doen ons? Ja, gelukkig weet julle nou wanneer ek kom, dan bak ons gewoonlik ietsie. Dis lekker, lekker variasie. Vanochtend gaan ons een babka buns maak. Ja. So, dit is sulke rolletjies, kom ek al gegooi een keer uit. Dit is sulke rolletjies en dan kan jy nou vulling vulsel inzet. Maar ons sal bietjie nou bietjie meer van hulle praat. Om nou jou babka bun te maak, moet jy eerst met jou puff pastry begin. Oh, oké. Okay. Iets waarvoor ek bang is, want ek sien hier gaan ons iets self maak. Okay. So gewoonlik is puff pastry ietsie wat mense voor bang is, want dit vat lank en ons baie stappe. Ja. En moet jy omrol en omweer rol. Maar ek het so 'n bietjie van 'n kroek resep wat ek gewoonlik gebruik. Ons moet dit deel jou wenke, met moet dit nou nie te hard sê nie, maar ek sal nou nie noodwendig as jy nou 'n kom ons sê 'n croissant nou so wille Engels wil maak hierdie resep gebruik nie, maar as jy 'n pastai wil maak of jy wil een van hierdie rolletjies maak, dan sal dit oké wees. Ja. So ek begin met 2 koppies meel en 1 koppie botter. Okay. En ek het die botter nou, hy is nog lekker koud en ek het hom so in blokkies gesny en nou begin ek hom net so invryf. Maar okay, jy wil hom nie invryf dat dit alles meng nie. Jy moet nog die botter sien. In Engels sê hulle dit so mooi 'n marble effect. So jy moet nog die botter daarin sien, want onthou gewoonlik sal jy nou die meel met bietjie vet of water meng en dan sal jy nou begin die botter invou. Ja. En dit is wat gewoonlik nou vir jou daai effek gee. Ek verstaan. Maar omdat ons nou nie die tradisionele manier doen nie. Ek hou meer van hierdie. Dis baie maklik. Anders gaan ek 'n rolletjie van die rak af koop. Ja, maar ek seker ek moet tog hierdie probeer, want ek dink die geure en alles is baie meer intens amper as jy die lekker botter in het en ek seker jy kan. Kijk, jy gooi nie sout of iets in die pastry self nie, nee? Ek gaan nou insit. Dis reg. So ek vou nou eers 'n bietjie in die ding van wat jy hierdie is net so 'n teelepeltjie sout. Okay. Die ding van hierdie wat jy nou self maak is jy maak hom en jy gebruik hom. Jy kan hom ook vries, maar baie keer voel ek die rolle wat jy in die winkel koop, as hy nou al hulle sê altyd vir jou jy kan hom hoe lank, kom ons sê jy 'n jaar in jou vrieskas hou. Maar jy is nie meer dieselfde na ruk nie. So ek gaan dit nou net so in die lug hou, so dit begin so hulle gebruik broodkrummel. Ja. Begin so broodkrummelrig lyk. En dan gewoonlik is dit so 150 ml water, maar ons weet ook by nou al dat dit is nie altyd so nie. Ons weet nie hoe die meel gaan wees. Ek verstaan. Al daai goedjies nie. En mense soos ek het baie warm hande. Okay. So ek smelt van self die botter, maar jy wil nie regtig hê dit moet smelt nie. So ek het nou voor die tyd my hande mooi met koue water gewas. Okay. My hande lekker koud bly. Ek sien jy het wel 'n deegie self gemaak voor die tyd. Ja, so ek wil graag sien hoe ons hom by mekaar. Skus dat ek jou. Nee, maak jy saak nie. So ek het nou enetjie, dan gaan hy nou by mekaar kom as ons nou die water bysit. Okay. Ons skuif hom net een kant toe. Dis reg. Dan gaan hy nou so lyk. Jy gaan hom vir 20 minute in die yskas rus en dan gaan hy so uitkom. So dan kan jy sien hy kom nou baie mooi by mekaar. En jy het nog steeds die bottertjies ook in. Maar in die tweede helfte dan sal ek julle nou nou 'n bietjie verder wys. Ons op hierdie bakplaatjie die broodjies. Broodjies vorm. Ons gaan Bewell se baksproei gebruik natuurlik dat hy nie vas sit nie. Baie lekker produkte daar wat eintlik iets vir alles het. So dis 'n goeie ding. Jy gaan vir my nou wys hoe om hierdie aan mekaar te sit. Okay. Nou sê. Ons is nou terug en dan sit ons hierdie broodjies aan mekaar met verskillende vulses. Dankie Lana Dean. Lana Dean, ons is besig met babka broodjies. Maar met 'n puff pastry. Wat doen ons volgende? So ek gaan dit gou vinnig weer vir die deel wat ons nou so 'n bietjie gemis het. Ons het dan daai die meel en die botter gemeng, die sout ingesit en dit so ingevryf, die water ingesit en dan kom hy so mooi by mekaar. Dan kan jy kan nou nog die botterstukkies sien. Dan jy vir 20 minute laat rus. Dan maak jy hom so in 'n vierkant of in 'n reghoek soos wat ek nou het. Amper kry ek nou nog my vorms verkeerd ook. In 'n reghoek en dan rol jy hom uit, dan vou jy die een helfte so oor, ander helfte so oor. Okay. Dan draai jy hom. Dan rol jy hom weer uit, dan vou jy weer oor en dit is die stap waar ons nou is. Dan hy weer 20 minute in die yskas gerus. Okay. So dis waar ons nou is. Jy kan nou jou vorm sien en hier is die botterstukkies nou nog steeds in. So wat ons nou hierso gaan doen is ek sit dan net so 'n bietjie meel hier neer en ons gaan hom nou. Dis baie belangrik as jy hom uitrol dat jy net dat jy nou net in een rigting rol, want sodra ons nou so rol, dan rol ons weer van die lug uit daai kant toe en die botter begin heeltemal verskillende rigtings. So jy sal sien elke keer as ek rol, dan rol ek net in een rigting. So ek gaan hierdie nou uitrol. Okay. En dan gaan ons 2 vullings doen. Ons gaan dit nou sommer so op dieselfde tyd uitwerk. Probeer maar hierdie enetjie so lekker
dun uitrol, want jy gaan hom nou oorvou en dan weer weer rol. So hoe dunner hierdie stap is, hoe beter. Ah, okay. So ons gaan hom nou hier net so liggies in die helfte sny. Gaan ek vir jou hier aan jou kant bietjie meeltjies sit, moet nou net hier probeer aan die pakket. Okay. Goed. So hier het ons hom nou. Hier kan jy ons wat nou so naby staan, ek dink nou jy gaan dit op die kamera kan sien nie, maar jy sal nou al jou laag begin sien. Ek verstaan. So jy gaan daar so 'n Marmite en kaas enetjie doen. Okay. By die Marmite sit ek net so 'n bietjie botter dat hy net so lekker stukkie raak. Ek sien ja, hy's lekker. En dan die sjokolade, ek gaan 'n sjokolade en neut een doen. So ek het nou klaar die sjokolade gesmelt, so smeer jy kan net net oor daaroor. Okay. Jy smeer dit nou net daaroor. Ja, daai is lekker en dan smeer ons hierdie nou oor en dan gaan ons hom nou weer dan gaan ons hom nou weer toe vou. So wat lekker is van hierdie is sodra jy nou jou deeg het, dan kan jy nou weer eens besluit, wil ek soet gaan, wil ek sout gaan, ek neute, wil ek vrugte. O, so jy kan sommer vrugte en dit is dit meer droë vrugte en neute wat jy sal kombineer? Ja, ek sal 'n bietjie meer droë vrugte en neute insit. Ek dink maar net aan die deegie wat moontlik klam sal raak as dit bak. So wat nogal interessant is, is die babka brood of die babka ban wat ons ken. Ja. Uit sjokolade in. Goeie. Maar tradisioneel toe dit begin het, het hulle neute en vrugte ingesit. So dis eintlik 'n Marmite en kaas. Hierdie is die sout opsie. Ja, dis die sout opsie. En dan as jy nou jou kaasies opgesit het, dan gaan ons hom nou weer toe vou. Dan Ek wou al die kaas hier opeet. Okay, so ek vou hom. Dan vou jy hom weer toe. En dan druk jy hom so toe aan die kante om bietjie te probeer van daai vulsel inhou. Kom maar reg daar so. Gesmeer, suster. Ja, dis goed, dis goed. Okay. So as jy draai dan so, jy kan hom maar druk. Druk hom so 'n bietjie meer aan die kante net om die vulling binne te hou. Okay. Dan gaan ons hom nou weer rol as hy nou so is. Ek gaan nou jou net vir jou daar weet kry en rol. Dis reg. Maar nog steeds sien jy ek het nou op geen stadium nou die deeg gedraai nie. Ek weet nie of jy nou jou nog gedraai het nie, maar myne het ek nie gedraai nie. Ja. Sodat jy nog steeds in dieselfde rigting werk. Okay. Okay. Dan maak ons hom nou net so 'n bietjie plat. Ja, ek wil graag sien hoe jy hom sny soos ons Okay, ons sal nou jou nou doen. Kom ons doen die enetjie. En ons het dan onthou nou ons het in ons breek het ons die het ons die pan gesmeer. Ons het hom gespuit met Bewell. Bewell. En ons gaan hom in 'n so jy hou hom dan so tussen hierdie twee puntjies vas en dan soos wat jy om jou vingers gaan, dan begin jy draai. En dan as jy hier by die punt kom, dan druk jy hom so deur en dan lyk jou rolletjie nou so. Okay. En dan sodra ons nou 'n paar keer sit jy op jou pan en ons gaan dit dan ons ombak 180 grade vir so 20 minute. Perfect. En dan het jy jou rolletjie. Beautiful. Ek sien uit om hierdie te proe. Lanadien, baie dankie. Ons gaan hierdie resep op ons YouTube kanaal sit saam met die volledige insetsel. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk. Yo! Woo! Woo!